ons vind ons klein groep, kan een mens sê, ons is eindelijk baie meer intiem as hier so by die kerk. Jaapie Breitenbach, in my groep is, ervaar ons net al die liefde wat ons vir mekaar kry, dit die regte omgee. Ek wou nie hier na toe kom nie, omdat het een groot gemeente is. Weet, een mens weet nie, jy gaan net een nommer wees of daai goeders. Toe gaan ek en my vrou, toe begin ons die kerk hopping doen. En toe kom ons elke keer so twee keer by 'n ander kerk en kom ons terug. Toe bid ons die een ochend voor ons die kerk toe kom, toe vraag ek die Here om my 'n teken te gee. Hoe, om wat ek moet doen, moet ek hier inpas of moet ek by 'n ander gemeente? En daai ochend het Willem Baden ons reg na ons geloop toe kom in die middel van die auditorium en net vir ons gesê, welkom in ons gemeente. Ek ben een beter teken van die Here af kan jy nooit kry. En toe het ons dadelijk begin met hulle selgroep opleiding, wat hulle jou meer net die inleiding oor wat die selgroepe is. Toe het ons begin, ons was eerst verskillende mense, daar was enkel mense saam met ons, maar hulle het self hulle pad gegaan, nou is ons 5 pare, 10 mense, en dit gaan met ons baie goed. Want elke, ons respecteer mekaar vir wie ons is, want onthou elke mens is verskillend op die aarde. So elkeen het 'n ander sienswyse oor die lewe. Nou, baie keer ons stem nie saam nie, maar oor een ding stem ons wel saam, ons liefde vir die Here. Want dit is waaroor ons omgegroep gaan. Maar ons is ook nie net Bybel georiënteerd nie. Ons verkeer baie sosiaal. Want ons glo, jy moet sosiaal verkeer. Nou, dit het al ons vriendekring uitgebrei. Deur die mense in ons groep, se vriende, se familie, wat ons ook ontmoet het. Ons het in die pandemie, nou ons het 2 maal gaan kamp in die karavaan, nie net ons nie, van ander mense van buite af ook saam met ons. En dit is net daai samekoms, alles in die naam van die Here. En ja, ek kan dit nie verhuil vir enige ding op die aarde. Al wat ek vir mense van buite af kan sê, is sluit by 'n groep aan. Want sonder 'n groep kan jy regtig nie meer floreer in hierdie lewe nie.